Baie geluk aan Elsa Botha. Sy is die wenner in die gedigte afdeling, die tema Bakens van Hoop, 8 tot 14 Maart. Skraalste straal. Hulle staan geanker in tyd, onwrikbaar teen stormgeweld, trots en vuur en ysterhuid, ligbakens in flikkerende hoop. Hulle is sielvolle stemme wat in stilte swiep, swiep, wat hande uitreik, sag dog ferm, wanneer voete wankel voor vrees. Hulle ken geen moegheid of taan, geen terugdeins vir koue of see, slegs een doel, om lig te dans oor ruwe rots. 'n Ruggraat sterk in staal op klip, 'n kompas as nevels verdig, lofwaardige heldere hoop vir die versonke in donker. So moet ons ook ligtorings wees, want selfs die skraalste straal van lig skyn helder as baken van hoop vir elke siel in die duister.